Julle moet nou begin afsluit. Orde, orde, matrikulante. Shut up, bliksems. En jy kom onmiddellik hierna saam met my na die hoof se kantoor toe. Is dit duidelik? Ja, mevrou. Dis hoe hy nies, juffrou, deur sy hol. En jy kom saam. Orde, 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 matrikulante, orde. Ek kan nie vir julle sê watter wonderlike vooruitsig dit is dat julle twee klontkoppe binne enkele dae nie meer in hierdie skool gaan wees nie. Meneer gaan ons mis. Ek weet ek gaan vir meneer mis. Grapgatte tot die einde toe, né? 5, 6 jaar gelede sou geen leerling dit waag om so arrogant met my te wees nie. Maar julle doen dit, want wat gaan met julle gebeur? Niks, absoluut niks. Dit is onmoontlik om dissipline in 'n hoërskool te handhaaf sonder 'n rotting. Want al hoe twee ongepoetste wetters soos julle leer, is wanneer julle dit voel, wanneer julle gatte brand. Wanneer julle pink puisieboude, pimpel en pers gemoer is, sodat julle nie sonder polsende pyn kan sit poepels kyk nie. Maar nee, ek mag niks aan julle doen nie, want julle het mos menseregte. Al wat ek eintlik kan doen, is om met julle mooi te praat, om julle te probeer oortuig, om julle self beter te gedra. Hoe die fuck doen 'n mens dit? Te moer met menseregte. Te moer met die minister van onderwys. Te moer met die hele fucking regering. Fok die ANC, fok die vlag, fok sokker. En fok julle twee. Fok af uit my kantoor uit. Nou, uit, uit, uit. Fok af.